Graadteams, kom ons val weg met die Ooskaap van November 2018 vraestel, die vraag wat handel oor die algemene grootboek. Jou eerste, voltooi die handelsvoorraad rekening en hier kan jy sien by 4.2.1 is daar A tot J inligting wat jy moet gaan bereken. En in die tweede plek moet jy 'n vraagie aan beantwoord. Dit is altyd lekker en reek want die vraagie herhaal weer op die antwoordblad, so jy sal nie vergeet om dit te antwoord nie. En daar is dan weer een vraagie. Ek fokus gewoonlik eers op die algehele vraagie en dan hanteer ek die ander vraagies daarna. Goed, so moet ons eerste nou die handelsvoorraadrekening voltooi. Ek skryf ook sommer hierbo op, dat ek mooi kan sien wat gaan waarna toe. En partykeer kan mens nie rarig met A begin en met J eindig nie. Mens kyk maar hoe werk die dinge, maar een ding wat ek dadelijk sien, is dat daai saldo oorgebring, dan moet nou hierdie saldo gaan wees afgebring, stem jy saam. So ek gaan nou hier somme nou invul, as 2, 4, 1, 0. A, is lyk my een saldo, lyk my ons gaan met boontoe saldeer op die ou einde van die dag om dit te kry. Ag, kom ons doen dit maar nou, kom ons doen dit somme nou. Hierdie treinspoorbedragies, ek kort nou een bedrag die kant, so hierdie kant gaan groter wees. Goed, 59 en 9200, 8500, 60 en 2410. Dan kry ek dit en ek skryf dit hier ook, minus alles wat ek hierdie kant het. En dan kry ek hierboe 11856. 11856, ek moet gaan verseker maak, 6880 en 7430 R. Nee, nou kry ek het weer nie. Ek gaan weer kyk. Ek kry dit verseker nie. Ek moet gaan weer die sommetjie doen. Twice raag, minus 90, minus 3020, 4500. So ek het begin met saldo, 4500 vir die maand. Goed, so daar het ek nou dit uitgefigure. Dan sal ek met myself 'n redenasie hê in hierdie verband om te sê, goed, ek is by die meerkant van handelsvoorraad. Kom ek hanteer eers, wanneer word my voorraad meer? Lekker makkelijk. As ek betaal, uit die betalingsjoernaal uit, dan het ek meer voorraad, en dan het ek uit my bank uitbetaal, daai gaan bank wees. En hoe word my voorraad ook meer? As ek afslag aan die debiteur gee, en hy stuur dit terug, dan gaan jy hierso die kosprys van die produkte terugboek. Goed. O, C, C is ook enkie. O, hoe kry ek ook meer voorraad, is ek koop by die krediteer in die KJ. En kleinkas, jy koop voorraad aan en dan betaal jy uit die kleinkas uit en het gaan wees die kleinkas joernaal. Klein kasjoernaal. Goed. Dan aan die minuskant. Nou kan ek aan die minuskant probeer. Dan roep jy die blauwe pen op weg. Jy doen so bykie. Jy laat die voorraad uitgaan. Krediteere. Ja, want jy stuur dit terug aan die krediteer in die KAJ. KAJ. Jou voorraad daal, want jy die kontant ontvang vir dit, jy het geld ontvang, want jy dit verkoop, weg aan die fietsies, want jy het kontant ontvang, onthou jy boek dit uit teen die kosprys. Hier weer, jy boek dit uit teen die kosprys, wat jy ook aan die debiteure verkoop, het ons twee opties hoe jy jou produkte verkoop, vir kontant en aan die debiteure.
en dan by u AJ staan daar, so dit gaan definitief joernaalkrediete wees. Goed, en daar is allemaal in, lekker vir 11 punte. Goed, nou vraag die vraag, nou is daar een inskrywingkie, een vraagje wat hy vir jou vraag. Gee een verklaring vir die inskrywing van 2220. Nou kyk mens, waar is die 2220? Hierso. Gee een verklaring. Wat stel dit voor? Hoekom is hierdie transaksie hier? Wel, jy het afslag gegee, want die produkte het teruggekom na jou toe. So nou moet jy hier so skryf, debiteure het aan voorraad teruggestuur. Jy het die handelsvoorraad terug ontvang. In jou onderneming, iets soos dit. Sê die debiteure het teruggestuur en daarom is jou handelsvoorraad weer meer. Gee twee verklarings vir die inskrywing, twee verklarings vir die inskrywing van R60. En wat is hierdie R60? Hier sê hy. In die AJ. So wat kan in die AJ gebeur wat jou voorraad minder maak? Nou moet ons 'n bietjie dink. Ek weet, wat van as die eienaar voorraad onttrek het? Dan gaan jy mos in die AJ hê onttrekkings, debiet, handelsvoorraad, krediet. Nee, hierdie skryf nie. Ek dink nou maar net saam met julle, nê? Onttrekkings, debiet, handelsvoorraad, krediet. Wat kan nog in die AJ gebeur waar die handelsvoorraad aan die krediet kan kom? Wat as jy verpakkingsmateriaal verwar het met handelsvoorraad? Met ander woorde, nou stel jy 'n fout reg. Dit is die enigste twee waarin ek nou op die oomblik kan dink. En noem en verduidelik die ARP-beginsel wat in die scenario toegepas word. Hier is 'n scenario. Kom ons lees dit. Meneer so en so is 'n werknemer. Dit is haar verantwoordelikheid om voorraad te bestel. Al die transaksies wat met hierdie bestelling verband hou, aan te teken en die verskaffers te betaal. So sy koop voorraad aan vir die besigheid, nee. Sy koop dikwels voorraad vir persoonlike gebruik, nou behoort die rooi ligte aan te wees, van die eienaar, en ander werknemers, by die verskaffers aan. Sy is besig met ander take, om gereelde voorraad opnames, wat van haar verwag word te doen. So hulle sê, sy is besig met allerhande nitty-gritty goeders, sy doen nie altyd so gereeld voorraad opnames as wat sy moet doen nie. Nommer 1, noem en verduidelik die ARP-beginsel van bogenoemde, noem en verduidelik die ARP-beginsel. Ek sou hierso gaan vir die entiteitsbeginsel, en dan verduidelik jy die eienaar en die onderneming se sake word apart getoon. So hier gaan jy 1 punt kry en vir die verduideliking gaan jy 2 punte kry dat dit nie dat die eienaar se neem van enige produkte as onttrekkings aangeteken behoort te word. Jy moet dit alles hierso skryf. Ons moet onttrekkings aanteken. Goed. Nou. Entiteitshandelaars oefen nie behoorlike beheer oor die voorraad uit nie. Gee 3 probleme en gee oplossing. Kyk hoe oulik is dit uiteengesit, dat jy mooi kan weet. Dit sê weer hierso. Hulle het nie behoorlike beheer nie, 3 probleemareas en gee 'n oplossing vir elk. Sjoe, nou moet ons mooi dink. Wel, die eerste probleem is, sy bestel hierdie voorraad, en dan moet sy al die transaksies aanteken, en sy moet dit betaal. Kan julle sien, hier is nie verdeling van pligte nie. So die probleem is een persoon bestel en betaal en journaliseer en alles. Die oplossing, dit kan nie so werk nie, dit is sy kan lekker hoek en kroek met dit. So wat is die oplossing? Verdeling van pligte.
en dan kan jy verduidelik dat daar 'n aparte persoon moet wees wat bestel, 'n ander persoon wat betaal en 'n ander persoon wat die transaksies aanteken. Die tweede ding is dat hulle bietjie vir die werknemers, lyk my sy bestel vir die werknemers op die ondernemingse rekening voorraad. Dit moet dadelik verhoed word, want daar kan foute inslip, en werknemers moet liever, o, ek skryf baie mooi nie, merkliewers moet liever hulle eie bestellings behartig. Op hulle eie rekening, op hulle eie tyd, dit moet nie eers by dieselfde plek afgelever word nie. Goed, want dit is nou besig om confusion te maak. En dan sal ek hier so sê, omdat sy te besig is met ander take, doen sy nie genoeg voorraad opnames nie, so wat is die probleem? Daar word nie voorraad opnames, word nie gereeld gedoen nie, dit is 'n probleem. Wat is die oplossing? Doen voorraad opnames. Een paar keer een jaar. Hier wil ek jou nog gou iets leer. Watse antwoorde mag jy nie vir my hier sê nie? Dit klink nou vreemd dat ek dit so verduidelik. Jy mag glad nie hier vir my sê, fire die meisiekind, aan afdanking. Jy mag nie dit as 'n opsie hier sê nie. Ek gaan dit verkeerd maak. Ouens, ek dink nie julle besef dit nie, maar dit is in vandag se tyd nie so maklik net om iemand af te dank nie. Ek kan vir jou beloof, al steel jy geld by 'n besigheid, al vang jy een van jou werkers wat jou geld steel, gaan jy hom nie kan afdank nie. Jy moet daai persoon 'n geleentheid gee om die geld terug te betaal. Jy moet daai persoon eers in 'n dissiplinêre verhoor. Daar is baie baie reëls. So afdanking mag nooit een van jou antwoorde wees nie. Ongelukkig. Een van die ander redes wat jy nooit mag gee nie, is om te sê, stel 'n ouditeur aan. 'N ouditeur kos jou R70.000 'n maand. Jy kan nie vir my sê dat jy 'n ouditeur moet aanstel, om te keer dat R5.000 van jou voorraad wegraak, omdat jy 'n ouditeur wil aanstel nie. Dit mag jy nie sê nie. So jy mag nie net sê, jy mag iemand afdank nie, en probeer om weg te bly van daai af ook. Gaan kyk mooi, die antwoorde is baie nogals logies. Daar is opgemerk dat die kwaliteit van die voorraad verswak het. Gee een voorstel om dit te oorkom. Baie maklik. Vind 'n ander verskaffer. So maklik soos dit. As jy swak kwaliteit by iemand kry, hou op om met hulle besig te uit te doen. Kry 'n ander plek waarby jy jou besigheid se voorraad kan kry, want wat help dat jy koop swak voorraad en dit kom net heeltyd terug en jou debiteure en kliënte is ongelukkig, nê? Nee.